Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Dit is ontsettend warm. Die humiditeit is hoog. En ek sien 'n klein seentjie wat sit in 'n klein opblaas swembadjie vol water getap en hy sit met sy speelgoed en speel. En hierdie swembadjie is seker maar 'n meter by 'n meter. 'n Ontsettend ou klein dingetjie. Maar hy geniet sy plastiese speelgoed en skep water en gooi homself nat. En sy pappa kom nader en sy pappa klim ook in hierdie badjie en toe sy pappa in die badjie klim, toe stoot die water oor en daar is nie regtig meer plek vir hom en vir die seentjie nie. En die seentjie sê, "Pappa," 2-jarige praat moeilik, hy sê, "Pappa, nie plek vir pappa nie, nie plek vir pappa nie." En toe hy dit sê, toe slaan dit soos 'n hamer in my hart. In ons lewens is daar nie plek vir nonsens nie. In ons harte is daar nie plek vir nonsens nie. In ons harte en ons lewens is daar nie plek van verkeerde nie. Kom ons hou ons lewens skoon. Kom ons los die nonsens. En die nonsens is miskien nie die regte en die mooiste woord nie, maar kom ons los dit wat verkeerd is en ons laat dit nie toe in ons lewens nie, dat ons dit agter ons kan sit. Leef skoon voor die Here. Leef reg vir die Here. Maak seker dat daar niks verkeerd is in jou lewe nie, want weldra is dit so dat Jesus ons kan kom haal. Weldra is dit so dat die einde van die lewe net hier voor sit. Leef vir die koning, leef skoon. Moenie toelaat dat nonsens in jou lewe regeer nie. Herlewingsgroete.